Welkom by Mosaïek Oordenkings. Daardie eerste Sondag aand het die eerste aanddiens begin net nadat Jesus uit die dood opgestaan het. Maar dit was 'n bietjie van 'n benarde situasie. Hulle het nie geweet hy het opgestaan uit die dood nie. En die eerste aanddiens begin agter geslote deure. Hoor hoe vertel Johannes vir ons in Johannes 20 vanaf vers 19. Daardie Sondag aand was die disippels bymekaar. Alhoewel die deure gesluit was omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy vir hulle. Die disippels was baie bly toe hulle die Here sien. Vrede vir julle, sê hy weer vir hulle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. As julle vir mense hulle sondes vergewe, word dit hulle deur God vergewe. En as julle dit nie vergewe nie, word dit nie deur God vergewe nie. Die eerste aanddiens, soos ons vir mekaar gesê het, by wyse van spreuke, begin nie goed nie. Die deure is gesluit. Daar is as te ware 'n bordjie op wat sê, net bangbroeke en wegkruipers welkom. Jesus kom net in. Hy kon nie eers deur die deur gaan nie, hy het net een oomblik aan hulle verskyn. En dan doen hy 'n merkwaardige ding. Hy sê vir hulle, vrede vir julle. Die bekende Hebreeuse woord shalom was sekerlik op sy lippe. Mense sou verwag dat Jesus met hulle moes raas. Hoekom het julle nie geglo nie? Ek het dan vir julle gesê ek gaan uit die dood opstaan. Het julle nie die getuienis van die vroue geglo wat sê die graf is leeg nie? Het julle nie gehoor by die ander vroue aan wie ek reeds verskyn het dat ek uit die dood is nie? Niks daarvan nie. Dit is 'n genadige Jesus. 'n Jesus met vergifnis. 'n Jesus wat saam met sy shalom as te ware sy hart oopmaak, sy hart wys. In Joodse tradisie, wanneer 'n mens vir mekaar shalom gesê het, dan het jy gewoonlik jou regterhand in die lug opgesteek. En Jesus doen dit in elk geval. Hy wys sy hande en sy sy vir hulle. En dan sê hy weer 'n keer, shalom, vrede vir julle. Wat 'n vertoning. Die eerste aanddiens wat dreig om uit mekaar te val, bangs disippels, ouens wat wegkruip, ouens wat die deure gesluit het, ouens wie se toekoms ewe skielik donker is. Wanneer dit op die donkerste is, verskyn Jesus. Hy verskyn met 'n oop hand. En wanneer hy sy hande wys, dan weet almal, dit is hy. Dis die gekruisigde hande, wat Vrydag maar met spykers deurboor is, met bloed wat geval het om vir jou en vir my te betaal. En dan doen hy nog iets, hy praat met hulle. Hy wys nie net nie, hy steek nie net sy hande op nie. Hy praat met hulle en hy sê vir sy disippels, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Mense wat Jesus sien is gestuurdes van die Here. Ons is gesandte van die Here. Ons is sy ambassadeurs, soos Paulus in 2 Korintiërs 5 sê. Ons kan nie net hierdie boodskap vir onsself hou nie. Dit is te groot vir jou en vir my. Die geheim moet uit, die nuus moet breek, die graf is leeg, die kruis is kaal. Jesus het gewen, soos die Vader my stuur, stuur ek julle ook. Met my gesag, sê Jesus. Vandag nog, jy en ek gaan nooit in ons eie naam die wêreld in nie. Ons is gestuurdes van die Here, die Here wat opgestaan het met sy oop hand. En ons gaan ook met 'n oop hand na die wêreld toe. Net soos wat Jesus nie sy disippels daardie eerste aand veroordeel, afskryf of hulle pak gee nie, maar met sy vredesroep by sy bang en twyfelende kerk staan. So stuur Jesus vir jou en vir my, met ons gebrokenheid, met ons foute, dit maak nie saak nie, hy stuur ons met 'n goeie boodskap. Nie om vir mense te sê, julle is verlore en op pad hel toe nie, maar om vir hulle te sê, Jesus het opgestaan en hy leef. Ons dreig hulle nie hemel toe nie, ons troos hulle na God se arms toe. Ons vertel van Jesus wat die weg en die waarheid en die lewe is. Van Jesus wat die opstanding en die lewe is. Van Jesus wat die brood is wat lewe gee. Van Jesus wat die lig is vir die wêreld. Van Jesus wat die ware wingerdstok is. Hy nooi mense na God se arms toe. Dis ons boodskap. Jesus doen selfs nog iets. Hy steek nie net sy hand in die lig in 'n vredesgroet nie. Hy praat nie net met sy disippels nie, hy blaas ook op hulle. Vers 22. Hy blaas op hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. Soos wat God daar aan die begin in die tuin
sy lewensasem in mense ingeblaas het. Heel aan die begin toe hy die mense gemaak het, so begin Jesus oor, sy asem word die nuwe lewensasem van die kerk. Hy asem die gees uit. Wanneer ek en jy blaas, blaas ons koolsuurgas uit. Wanneer Jesus blaas, blaas hy die gees in ons in. Wat 'n voorreg om in die pad van Jesus se asem te staan. En watter hemelse tsunami van krag en lewe en hoop het hy nie geblaas van daardie aand af nie. Skielik het hierdie klein ou groepie disippels, 12, 11 in getal, en selfs Thomas was nie eers daardie aand daar nie, klein ou groepie. Kyk net watter geweldige tornado het God losgeblaas in die wêreld. Jesus nooi jou en my uit om in die wind van sy asem te kom staan, om die gees op ons te voel, want tot vandag toe blaas Jesus ons die wêreld vol. Jesus se asem is my lewe. Jesus se sending bevel, gaan met die krag wat ek vir julle gee in die naam waarmee ek julle stuur, my eie naam. En met Jesus se vredeshand, dit is jou en my toerusting. Dit is jou en my boodskap. Ons is sy gestuurdes. Ons durf nie meer agter geslote deure sit nie. Ons durf nie meer bang wees nie. Ons durf nie meer wegkruip nie. Wegkruip daar is verby. Die bluf is geroep. Jesus het opgestaan. Hy leef. Met sy shalom, met sy hemelse vrede is hy in ons wêreld. Met sy asem wat ons die wêreld vol blaas. Kom ons bid saam, dan vra ons hom om ons ook die wêreld vol in sy naam te neem. Dankie Here dat U opgestaan het en leef. Dankie dat U in ons midde is met die oop hand van vrede. Dankie Here Jesus dat ons U asem kan voel, suurstof uit die hemel, die Heilige Gees. Blaas ons na waar U ons wil gebruik. Maak U kerk, 'n kerk wat suurstof, hemelse suurstof afgee, maak my ook so iemand in die naam van Jesus. Amen.